Môre, gaan dit met julle? Ek wil net vir julle sê dankie vir almal se gebede. Ek my steek is uit, my steek op my rug is uit. God is good and the devil is a liar, julle ouens. Ek wil vandag met julle deel en ek wil regtig vir julle iets leer. En Karin, ek het vir jou iets. Kyk wat se persent kry ek. Wat moet ek doen met hierdie? Gooi dit op jou kop. Nee, hoor hierdie vrou. Sy wil hê ek moet kaap my das op my kop gooi nadat my wond se steke uit is. Serieus? Ja. Nee. Regtig, dit is goed vir jou kop. Wow, wag, kom ek vertel vir julle iets nie. Dink julle ek gaan hierdie op my kop gooi? No way, Jose. Daar's nie 'n manier nie. Hierdie kaapheid das is mos nie vir my gemaak nie. Nou wil ek julle vertel nie, dis amazing, dis eintlik baie dankie. Dis eintlik amazing as jy hierdie vat nie. As ek by jou kom en sê vir jou, jy's siek. As ek vir jou papier bring en sê, jy's positief. Moenie daai judgment vat nie. Hierdie veronderstel dis 'n judgment. Moenie die judgment vat en dit joune maak nie, want die oomblik wat jy die uitslag van 'n negatiewe ding joune maak, dan trek jy eintlik die baadjie aan. Dan sit jy hom eintlik aan en dan begin jy slegter voel, want ons battlefield is in ons kop, ouens. Ek sê julle, moenie luister na die wêreld wat 'n uitspraak op julle sit van jy dit nie. Al is jou liggaam siek. Ek meen ek het gesien al in die wêreld en in die lewe. Al is jou liggaam siek. Al voel jy hoe? Moet dit nie jou nou maak nie. Sê Here, al voel my liggaam nie goed nie. Al is nie still, I will trust you for my healing. It is not my portion. It's not my car by dust. It's not my monkey. I will not take it. Dis nie myne en ek gaan dit nie aantrek nie. So wat sê ek vandag vir jou? Jy wat al luister, hoor baie mooi. Moenie die uitslag vat van enige toets nie. Al sê dit, al voel jy dit, al sien jy dit. Ons is nie onnoosel nie. Ons verstaan hierdie goed. Maar die oomblik wat jy dit geestelik aantrek, dan gee jy die vyand reg om nog meer verwoesting te bring. So vandag, Vader, bid ek teen elke verwoestende gees, elke negatiewe uitslag van die vyand wat hy kom en sê, jy moet keer dit, jy moet keer dit. Ons vat dit nie, Here. Al sê hy die groot see. We do not take it, we refuse it, it's not our portion. No, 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 no. No, we decree and declare life. We decree and declare Psalm 118 verse 17, which state, die woord sê ek sal lewe en nie sterwe nie om die werke van God te verkondig en te vertel. So jy wat siek is, maak dit jou portie, maak lewe jou portie. Moenie die judgment vat nie, al sê die toetse wat. Ja, jy moet medisyne drink. Ja, se dokters nodig. Ja, dit werk en dit help. Maar moenie die uitslag vat nie. Die oomblik as jy die uitslag vat, dan trek jy dit aan. Moet dit nie aantrek nie. Trek jy siek paadjie uit vandag en sê, Here, ek staan in die krag. Want God is goed. God is good and the devil is a liar. Amen.